My naam is Vincent. Ek is 'n swart skaap. En hier wen ek die prys van elke skaap se wildste drome wat net aan geselekteerde 5 skape gegee word. Die oorplaatjie. Snags kom daar 'n magiese hoender wat ons ontvoer na 'n asemrowende land. 'n Paradys. My lewe is perfek. Maar dan word ek wakker. Welkom in my regte lewe. Hierdie is my sogenaamde perfekte boetie. Maar hy is 'n popol. Vincent, het my klein lammetjie kind weer 'n ongelukkie gemaak. Ons wil nie hê die mense moet dink jy is 'n varkie in plaas van 'n skaapie nie. Almal praat oor wat se 5 skape dalk hierdie keer die oorplaatjie gaan kry. Ons skalkie het eerste plek gewen by die diereskou en melding is daarvan gemaak in die TV-week gesien. Die hoender moet hom kies. Oma. Verbeel jou net Vincent kry dit. Hy sal dit seker verloor of aan die brand steek. Ag, regtig? Dit was nog 1 keer gewees. Dis nie Vincent se skuld nie. Hy probeer hard. Maar hy kan nie help dat hy 'n bietjie anders is nie. En dis wanneer alles verander het. Vincent. Van my kos hê alles is verby. Jy net van my kos hê. Nou maar, wel gedaan, my seun. Ag, Vincie, ons is trots op jou. Hoera, het hy dit gekry? Die hoender is besig om beheer te verloor, hy moes 'n fout gemaak het. My arme Vincie, hy is nog nie reg om op sy eie te wees. Daai son of a coach. Ek was nog nooit so kwaad gewees vir hulle nie. Hulle het vir die laaste keer vir my geloop.
Maar min het ek geweet, hulle het eindelijk my lewe gered. En daar gaan my familie. Behalwe vir wat hulle aan my gedoen het, hoop ek hulle kry waarvoor hulle gesoek het. Hulle het vir my die kans gegee om my eie paradys te vind, waar die gras altyd groener is. Hey, waar is die trok?